Goeiemôre, dit is Vrydag die 21ste November. Vanoggend lees ons saam 1 Johannes 4, hiervan vers 7 tot 11. Geliefdes, ons moet mekaar lief hê, want liefde kom van God. En elkeen wat liefhet, is 'n kind van God en ken God. Wie nie liefhet nie, het geen kennis van God nie, want God is liefde. Hierin is God se liefde vir ons geopenbaar. Sy enigste seun het hy na die wêreld toe gestuur, sodat ons deur hom die lewe kan hê. Werklike liefde is dit, nie die liefde wat ons vir God het nie, maar die liefde wat hy aan ons bewys het, deur sy seun te stuur as verzoening vir ons sonde. Geliefdes, as dit is hoe God sy liefde aan ons bewys het, behoort ons mekaar ook lief te hê. Ons gaan in hierdie Kerstyd in waar ons in besonder vier dat God mens geword het. Waar ons in besonder vier dat God sy seun gestuur het om onder ons te kom woon, om uiteindelik vir ons aan die kruis te sterf, om op te staan, om na die hemel op te vaar. Ons deel in Kerstyd iets van hierdie groot belofte en genade van God, hierdie liefde wat hy vir ons het. Kom ons gaan leef hierdie liefde ook na mekaar toe, as gesinne, as families, as medegelowiges, maar kom ons gaan leef ook hierdie liefde na die wêreld toe, sodat elkeen wat glo, die ewige lewe kan ontvang, sodat elkeen wat ongelowig is, ook tot geloof kan kom. Hemelse Vader, dankie dat ons in u genade lewe. Dankie vir hierdie ongelooflike groot geskenk van liefde, wat ons in Jesus Christus ontvang het. Here, maak ons deur die Gees dankbaar, Here, vir u genade en u grootheid. Maak ons ook getuies van u koninkryk, van u almag. Dankie dat ons vir mekaar kan bid, dat ons kan weet, Here, u dra ons, u voorsien vir ons. U is God. Amen.